Die vaskop sit Christian van Viljoen van Nelspruit wat daardie bal optel. Nelspruit wat saamkarretjie rugby tot by die lyn wil speel. Swartkop wat nou vir Nelspruit terugdruk. 'n Titaniese stryd so vroeg in die wedstryd. Nelspruit het nou uiteindelik agterlyn toe gaan. Voordeel vir Nelspruit. Strafskop sê die skeidsregter, Swartkop wat nie wegrol nie. 3 punte op die bord vir Nelspruit. Silent Baron loskakel van Swartkop om die bal af te skop. In die Kruivenweek vroeër vanjaar het hy skramskakel gespeel vir die Blou Bulle. Nelspruit vir die bal daar inneem. Nelspruit het amper 'n gaping deur die verdediging van Swartkop maak. Swartkop, bal in die hande van Swartkop. Dis Johan Beckner wat die bal in die hande kry. Lynregter wat sê die bal is nie uit nie. Regan lig nou Swartkop wat daar hardloop met die bal. Wat meer as een man om hom te stuit. Bal wat daar deur die hande gaan in die hande van David van Jaarsveld. Nee. Skeidsregter wat sê geen voordeel hierdie ronde nie. Karl Koopman van Hoërskool Swartkop om die bal in te gooi by die skram. Mooi stewige skram. Nou Swartkop wat bietjie meer voorhand kry. Bal in die hande van Tylen Barron. Hy vind 'n gaping. Dis Tylen Barron. Hy stap binne toe. Jy gaan nie om sy dansies kom nie. Dis 5 punte. Swartkop wat nie ver agter was nie, of nie vir lank agter was nie. Eerste 3 van die dag. Hulle moet so 'n bietjie meer vetjies dra as die ou maar loskakel van Swartkop. Hy is oor die pale. Dis nog 2 punte. Tackle maak. Nelspruit het nou weer op goeie. Dis die skramskakel. Kamu Mokwe. Die mannetjie het dans in die voete. Swartkop moet hulle oë oop hou vir hom. Voordeel hierdie keer vir Nelspruit. Skeidsregter wat weer eens sê die manne van Swartkop wat nie wegrol nie. Bal wat nou in die hande gaan. Bal in die hande van die ratsige heel agter Ransom Kabela. Hy word teruggeduik. Nelspruit wat sukkel om oor die voordeellyn te kom. En in die loskop sit Rodroy McGregor wat die bal daar plat vat. Kamu Monkwe. Hy sit daar vir die vaskop sit Christian Viljoen die bal op. Hy word teruggedryf deur Loan Webner van Hoërskool Swartkop. Swartkop se verdediging wat baie sterk staan. Bal hierdie keer, Swartkop het die bal oorneem. Nog 'n strafskop vir Nelspruit. 3 uit 3 so ver vandag vir die loskakel van Nelspruit, Dion van Rooyen. Swartkop sentimeters van die lyn van Nelspruit. Karl Koopman wat gehou vir die bal. Swartkop se voorspelers wat na die lyn toe dryf. Nog nie heeltemal oor die lyn nie. Swartkop wat weer optel. Swartkop hierdie keer met die voordeel. Nelspruit manne wat lyk asof hulle omkant is. Skeidsregter wat die fluitjie blaas, bal opgehou. Joen Dreer gedruk in sy tyd voor Swartkop se eerste span. So het sal as 'n skok vir niemand kom as hy vandag nog geen druk nie. So waar, wie is dit wat daar op staan? Skeidsregter wat hier 'n strafskop roep. Eerste een van die dag oënskynlik vir Swartkop en is Tylen Barron wat vinnig gaan. Hy bal wat aangeslaan word. Deliberate knockdown. Kan die refie gele uithaal. Heel dag. Jethro Leroux wat die bal daar afvat. David van Jaarsveld wat amper 'n gat hardloop deur die manne van Nelspruit. Hy kom oor die voordeellyn. Dinge bietjie morsig daar, strafskop vir Swartkop. Is 3 punte vir Tylen Barron. Monkwe van Rooyen. Shaden Botha. Nelspruit het besluit om wyd te speel. Het hulle overlap hier. Nelspruit wat plat getrek word. Christian Botha daar wat grond maak, maar David van Jaarsveld van Swartkop met die bal in die hand. Hy word plat getrek. Karl Koopman daar wat teruggedryf word. Deacon Blignaut, hy vind daar vir Loan Webner. Swartkop daar met die rolmaal beweging. Alizwari manne is in. Straf 3. Jy sien dit nie elke dag nie. Nou maak hy die bal daar by mekaar. Karl Koopman. Hy soek sy loskakel, hy vind hom. Swartkop wat uit hulle eie gebied uitspeel. Swartkop op die aanval. Dis die tweeling boeties. Ah! Wyland Papier wat die bal daar aanslaan met 'n oop veld voor hom. Swartkop wat aanvanklik in die begin van die wedstryd nie veel dissipline gehad het nie. Lyk vir hulle het nou vir Nelspruit aangesteek. Nelspruit het nou met 3 geel kaarte sy die onderkaptein Wian Roux wat daar 'n gat hardloop deur die verdediging van Nelspruit. Karl Koopman wat die bal vinnig optel, hy verander rigting. David van Jaarsveld, hy vind 'n gaping. David van Jaarsveld, dis die kaptein. David van Jaarsveld en hy sien die hoekie in. Nog 5 punte. Die loskakel wat daar in staan. Dis die 4 slot. Dirk Arnold Joubert wat daar verby die voordeellyn van Swartkop kom. Kamu Monkwe, hy vind daar sy heel agter, hy het die bal op die voet. Skeidsregter wat sê geen voordeel hierdie keer nie. Christian de Klerk wat tot dusver 'n paar goeie. Lyk asof dit weer in die hande is van die flank Christian de Klerk. Nelspruit wat nou teruggedryf word. Swartkop wat sterk staan, hulle wil nie Nelspruit oor hulle lyn laat nie, maar hulle kom nie reg nie. Dis Nelspruit met die 5 punte, dis die slot Dirk Arnold Joubert. O, Bokkie daar vat hy, dis 2 punte vir Dion van Rooyen. Nelspruit wat mooi nou terugkom, halftyd. Natuurlik poog om terug te beklei, vroeg in die tweede helfte teenoor Swartkop. Karl Koopman wat vir die bal grou. Skeidsregter wat sê die bal kom nie uit nie. Strafskop. Hoërskool Swartkop. Regens Lignout om die bal by die lyn staan in te gooi. Loan Webner wat die bal daar afvat in die lyn staan. Regens Lignout met die bal in die hand aan die agterkant van die lyn staan. Hy gaan nie gestuit word nie. Dis een van die makliker tree wat hy sal druk. Nog 5 punte op die bord. Dis Swartkop se hake. Regens Lignout. Middel deur die pale. Hierdie keer maak hy geen foute nie. Dis nog 2 punte op die bord vir Thailand Bern en Hoërskool Swartkop. Swartkop wat die bal daar afvat. Bal in die hande van Zander Reiser. Karl Koopman wat daar nog 'n pakkie opsit. Bal baie hard geplaas. Herman Potgieter wat die bal nie in die hand kon neem nie. Nelspruit het nog 'n geleentheid om aan te val. Gaan hulle kapitaliseer op Swartkop se foute? Nelspruit baie naby aan die lyn van Hoërskool Swartkop. Nelspruit oor die lyn. Noodlottige foute deur Swartkop. Daar is nog 2 punte vir Bjorn van Rooyen, 2 punte vir Nelspruit. Nelspruit onder baie druk, Bjorn van Rooyen wat nie die bal kan ontslaa raak nie. Ransom Kabela wat nou moet opmop en skoon maak vir Nelspruit. Kamu Monkwe, Bjorn van Rooyen. Thailand Barron, David van Jaarsveld, Wian Roux. Hy word ondersteun deur Stian Botha, skeidsregter wat sê dis 'n hoofgat. Karl Koopman wat die bal vinnig optel, bal in die hande van Zander Eyser. Dit Regard Nodee, hy vind 'n gaping. Hy vind hom aan die binnekant. Kyle Koopman van Hoërskool Swartkop. Hy duik vir die lyn. Vryskop. Die agste man Wian Lou wat die bal daar tik. Hulle speel vinnig. Nelspruit wat weer die klok hardloop uit. Ransom Kabela wat onder baie druk is. Hy wil die bal aanslaan. Paul Koopman, Colin Barron, bal daar in die hande van Stian Botha. Hy is oor die voordeellyn. Karl Koopman van die manne roep. Zander Eyster wat die bal opvat. Karl Koopman, Regan Blignaut. Regan Blignaut, dis sy tweede een van die wedstryd. Regan Blignaut. Koopman, Zander Eyster. Nelspruit vir die bal daar het. Nommer 6 flank. Bal daar in die hande van Swartkop. Swartkop het weer eens die bal optel. Dis Wayland Papier, gaan hy gevang word. Hy gee hom vir. Dis Botha, die nommer 13 buite senter. Swartkop wat die bal afgevat het by Nelspruit. Die klok hardloop uit, 6 sekondes oor. Tylen Barron met die bal in die hand. Tylen, hy dans amper deur die verdediging van Nelspruit. Dian Boyens met die bal. Dian Botha wat daar kom vir die bal. Bal in die hande van Nelspruit. Nelspruit wat aanslaan. Stian Botha aanslaan links en regs. Tylen Barron het genoeg gesien. Hy skop die bal uit. Dis jou eindtelling, dames en here. Hoërskool Swartkop wat vandag C4 in hierdie Noordvaal beker plaatafdeling wedstryd.